Dit is vir my 'n voorreg om vir ons nuwe graad 8s van 2021 erkenning te gee vir prestasies wat reeds laas jaar behaal is. Dean Jordaan was die hoofseun van Laerskool Baanbreker. Zenay Maree was die onderhoofdogter van Laerskool Dalview. Monique Buys, die onderhoofdogter van Laerskool Elspark. Marusel van die Kerk, onderhoofdogter van Laerskool Delwel. En Stefan Pretorius, die onderhoofseun van Laerskool Elspark. Baie geluk aan hierdie leerders. Regoutjies. Lushka Diedriks, die onderhoofdogter van Laerskool Goudrand. Lizay Botha, onderhoofdogter van Laerskool Oosterkruin. Ansel de Bruin, hoofdogter van Laerskool Dalview, en sy het ook 'n akademiese gemiddeld van 86% behaal. Anay Borman was die onderhoofdogter van Laerskool Concordia, 'n akademiese gemiddeld van 89% en het in die Gauteng kampioenskappe aan verspring deelgeneem. Larry Kotse. Larry was die onderhoofdogter van die Arend met 'n gemiddelde prestasie van 91% op akademie en sy het ook provinsiaal deelgeneem aan redenaars. Baie geluk aan hierdie leerders. Danielle Chapman. Danielle was die onderhoofdogter van Laerskool Selection Park. Sy het 'n akademiese gemiddeld van 92% gehandhaaf en het ook SA-klere vir tennis behaal. Chandra Fourie van Laerskool Elspark het 'n gemiddeld van 85% behaal en het aan die Gauteng kampioenskappe in diskus deelgeneem. Taylor Shay Cox het by Laerskool Die Arend 'n akademiese gemiddeld van 86% behaal. Johanay Harmse, ook bekend as Sonneblom, by Laerskool Concordia 'n akademiese gemiddeld van 85%. Sancha Pieterse was by die XE privaatskool en daar het Sancha 'n akademiese gemiddeld van 92% behaal. Baie geluk aan hierdie leerders met hulle spogprestasies. Leonay Nudee het 'n akademiese gemiddeld van 86% by Laerskool Elspark behaal. Franay de Plooy, 'n gemiddeld van 88% by Laerskool Baanbreker. Carly Ferreira, 'n gemiddeld van 89% by Laerskool Elspark. En Zandray White, 'n gemiddeld van 86% by Laerskool Elspark. Baie geluk Zandray en baie geluk aan hierdie leerders. Danielle Marks, 'n gemiddeld van 86% by Laerskool Oosterkruin. Helen Reed, 'n gemiddeld van 90% by Laerskool Baanbreker. Chantray Wolmerans, 'n gemiddeld van 90% by Laerskool Baanbreker. Clarissa Venter, 'n 92% gemiddeld behaal by Laerskool Baanbreker. En Mika Jette het by Laerskool Baanbreker 89% akademiese gemiddeld behaal. Baie geluk aan hierdie leerders. Lahandi Steyn het 'n gemiddeld van 89% by Laerskool Elspark behaal. Casey Venter, 'n gemiddeld van 90% by Laerskool Baanbreker. Carmel Morris, by Laerskool Els Park was haar gemiddeld 87%. Johan Chambers het terwyl hy by Baanbreker was 'n gemiddeld van 85% behaal. En Simonay Nolan het by Laerskool Concordia 'n 89% gemiddeld behaal. Baie geluk aan hierdie leerders. Kayla van Dalen het 'n gemiddeld van 91% by Laerskool Baanbreker behaal. Helena Janse van Rensburg, 'n gemiddeld van 90% by Laerskool Concordia. Lea Beweer, 'n gemiddeld van 91% by Laerskool Baanbreker. Kylie Freuling het terwyl sy by Laerskool Whitfield studeer het, Oos-Gauteng aksie netbalklere verwerf. Sirika Janse van Rensburg het provinsiale boogskietklere verwerf by Laerskool Els Park. Baie geluk aan hierdie leerders met hulle pragtige prestasies. Franco Botha het provinsiale boogskietklere verwerf by Laerskool Els Park. Kylie van der Vyver het by Laerskool Dalview provinsiale klere vir swem verwerf. En Kylie van Helden het by Laerskool Els Park SA klere vir boogskiet verwerf. Baie geluk aan hierdie drie leerders, Juffrou Correia as graadvoog van die graad 8s. Baie dankie ook vir u moeite en baie dankie vir die toekennings wat u gemaak het. Kom ons gee vir haar. Dis dan nou vir my voorreg om u bekend te stel aan die graad 8s van 2020 wat huidiglik in graad 9 is, en ek vra mevrou van Balen as graadvoog om by ons aan te sluit. Michelle Nudee verwerf 'n balkie met 'n akademiese gemiddeld van 79,69%. Robin Baker verwerf 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 79,81%. Anna Jordan verwerf 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 79,91%. Janel Janse van Rensburg, 'n balkie vir 'n gemiddeld van 80,9%. Megan Fourie, 'n balkie vir 'n gemiddeld van 81,29%. Baie geluk aan hierdie leerders met 'n pragtige prestasie. Sky 5. Sky verwerf 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 81,31%. Dylan Desmore, 'n balkie vir 'n gemiddeld van 81,47%. Dion Anley, 'n balkie vir 'n gemiddeld van 82,55%. Kirsten Barnard, 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 83,41%. Melissa Enslin, 'n balkie vir 'n gemiddeld van 83,68%. Baie geluk aan hierdie leerders, dit is pragtige prestasies. Henry Enslin. Henry verwerf 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 84,39%. Amy Heinsberger. Amy verwerf merieteklere vir 'n akademiese gemiddeld van 85,53%. Angelique Oelofse verwerf merieteklere vir akademie met 'n gemiddeld van 85,75%. Diana Botha, merieteklere vir 'n akademiese gemiddeld van 85,85%. Tiaan Jacobs, ons gaan vir Tiaan 'n rukkie gee om by die trappe op te kom. Tiaan verwerf merieteklere vir 'n akademiese gemiddeld van 86,16%. Baie geluk aan hierdie leerders met 'n pragtige prestasie. As gevolg van omstandighede kan Rocco Aldum nie vandag by ons wees nie, maar ons wil vir Rocco in sy afwesigheid geluk wens met merieteklere vir akademiese prestasie van 87,07%. Lana Koetser, merieteklere vir akademie 87,09% en sy is op nommer 10 op ons top 10. Inge Goodchild. Inge verwerf merieteklere vir 'n gemiddeld van 87,89%, nommer 9 op ons top 10. Megan Louw is 8ste op die top 10 en verwerf merieteklere vir 'n akademiese gemiddeld van 87,89%. Larissa Schutz. Larissa is nommer 7 op ons top 10 met 'n akademiese gemiddeld van 89,28%. Baie geluk aan hierdie leerders met 'n pragtige prestasie. Anja Skoombi, Anja Kreer. Anja ontvang ereklere vir akademie met 'n gemiddeld van 91,34% wat haar nommer 6 op ons top 10 maak. Carla Skoombi verwerf ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 91,55%. Sy is nommer 5 op ons top 10, gesamentlik met Megan, en sy ontvang ook haar das vir die top 5. Megan is saam met Carla gelyk nommer 5 op ons top 10. Sy verwerf ereklere vir haar akademiese gemiddeld van 91,55 en ontvang ook die top 5 das. Jean de Villiers is nommer 4 op ons top 10. Hy ontvang die top 5 das en ook ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 92,03%. Yara Dover. Yara is nommer 3 op ons top 10. Sy ontvang 'n das as blyk van waardering en ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 92,16%. Baie geluk aan hierdie leerders. Danica Hatting. Danica is nommer 2 op ons top 10. Sy ontvang 'n das en ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 92,58%. En dan is ons baie trots daarop dat daar 'n Nellis wat uitstyg in Hoërskool Oosterlig. Nommer 1 op die top 10 met 'n ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 94,14%, ontvang nie alleen Nel 'n das en ook die trofee as toppresteerder in graad 8 van 2020. Baie geluk aan hierdie leerders met pragtige prestasies. Baie dankie, mevrou van Balen. Dis dan nou vir my voorreg om mevrou Solwie Herman na die verhoog te roep en sodoende erkenning te gee vir ons graad 9's van 2020 wat nou reeds in graad 10 is. Die volgende leerders het uitstaande prestasies behaal. Ruben Pinaar ontvang 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 79,84%. Einhard Stroebel 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80,09%. Hailey Esterhuizen 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80,25%. Hailey kan ongelukkig nie by ons wees nie, maar in die afwesigheid van die leerder baie, baie geluk. AJ Stander ontvang 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80,39%. Luan Ferreira 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80,44%. Luan is ongelukkig ook nie by ons nie. Baie geluk aan hierdie leerders met 'n pragtige prestasie. Ryan de Sousa ontvang 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80,47%. Chloe Borman 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80,88%. Sean Becker 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 81,13%. Megan Koekemoer 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 82,58%. En Belinda Botha 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 82,71%. Baie geluk aan hierdie leerders met 'n uitsonderlike prestasie. Calista Ludik ontvang 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 83,62%. Jaco de Tooy 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 83,72%. Shereen Joubert 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 83,97%. Christen Botha ontvang meriteklere. Christen het 'n gemiddeld van 84,58% behaal. Abigail Maritz meriteklere. Abigail het 'n akademiese gemiddeld van 86,04% bereik. Baie geluk aan hierdie leerders met pragtige prestasies. Dan beweeg ons nou na ons top 10 toe. In die 10de plek, Megan Butcher, wat 'n meriteklere ontvang vir 'n akademiese gemiddeld van 87,01%. Amy Lee van Vollenstee, nommer 9, met meriteklere vir 'n akademiese gemiddeld van 87,49%. Bianca Swart, meriteklere, akademiese gemiddeld 87,51% en sy is ook nommer 8 op ons top 10. Jocelyn Hobbs, nommer 7 op die top 10 met meriteklere vir 'n akademiese gemiddeld van 88,06%. Danai Skoombi, Danai meriteklere 88,36% en Danai is nommer 6 op ons top 10. Baie geluk aan hierdie leerders met 'n pragtige prestasie. Dan beweeg ons nou na ons top 5 toe. Al 5 ons top 5 gaan elkeen 'n das ontvang, die akademiese eredas. In die 5de plek, William Reed, 5de in die top 10, ereklere met 'n gemiddeld van 89,64%. Mariska Pitzer, ereklere vir akademiese gemiddeld 90,07, nommer 4 op die top 10. Well done, Miachi. Kylie van der Merwe ontvang ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 90,67. Sy is nommer 3 op die top 10. En dan het ons eerste twee kandidate die regte vakkeuses gemaak deur rekeningkunde as vak te kies. In die tweede plek Jody Olifant. Jody ontvang ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 92,14%. En dan ons toppresteerder in graad 9, Mieke Dippenaar. Mieke ontvang ereklere vir 'n akademiese gemiddeld van 92,66%. Sy is nommer 1 op ons top 10 en daarom ontvang sy ook die trofee as die toppresteerder in graad 9. Baie geluk aan hierdie leerders met pragtige prestasies. Mevrou Herman, baie dankie vir die hulp hiermee. Dis dan nou vir my 'n voorreg om Juffrou Koekemoer vir ons na die verhoog te roep. Juffrou Koekemoer is die graadvoog van die graad 11 van 2021 en dan het sy ook diens gedoen as ons graad 10 voog in 2020. Heel eerstens Ruben Kalitz ontvang 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80%. Kylen Henstok 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 80%. Armin Potgieter, balkie akademiese gemiddeld 80,21%. Albo Bekes, 'n balkie akademiese gemiddeld 80,54%. En Talia Jansen van Rensburg, 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 81,44%. Baie geluk aan hierdie leerders met uitsonderlike akademiese prestasies. Sheldon Botha ontvang 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 81,71%. Tatum Taljaard, 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 81,94% en Tatum is ook op ons top 10. Sy kan ongelukkig nie by ons wees nie. Dominique Nodier, 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld van 83,64, nommer 9 op die top 10. Nicole Meyer, nog 8ste op die top 10 met 'n akademiese gemiddeld van 83,92% en daarvoor verwerf sy 'n balkie. Megan Terblanche, nommer 7 op die top 10, 'n balkie vir 'n akademiese gemiddeld vir 84,1%. En Tikara Steyn ontvang meriteklere vir akademie met 'n gemiddeld van 84,79% en sy is nommer 6 op ons top 10. Baie geluk aan hierdie leerders met besonderse prestasies. Ons top 5 graad 10s van 2020 ontvang elkeen 'n das. In die 5de plek Isabel Celee met meriete prestasie in akademie van 86,25%. Zanay Hatting, meriteklere, akademie 86,66%, nommer 4 op ons top 10. Well done, sidekick. Chamonix Norkee, derde op die top 10, meriteklere, akademie 87,22%, nommer 3 op ons top 10. En dan is Gustav Frans Goosen besig om die manne se kant op te hou hierso met 'n meriteklere wat hy verwerf vir 'n akademiese gemiddeld van 88,76%, nommer 2 op ons top 10. En dan is dit vir my 'n voorreg om die toppresteerder in graad 10 na die verhoog toe te roep, Jocelyn Wessels. Jocelyn is eerste op ons top 10 met ereklere vir 'n gemiddeld van 95,72% en Jocelyn ontvang dan ook die trofee as toppresteerder in graad 10. Baie geluk aan hierdie leerders met pragtige prestasies. Dan stel ek u graag voor, juffrou Koekemoer, baie dankie vir die moeite hiermee. En dis dan nou vir my 'n voorreg om mevrou Delegeer te vra om vir ons aan te sluit op die verhoog. Dan stel ek u graag voor aan die persone wat volgende jaar ons skool se naam gaan hoog hou, of nee, ekskuus, hierdie jaar ons skool se naam gaan hoog hou met hulle matriekprestasies. 2020 se graad 11. Dian Foster ontvang 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 80%. Charlize van der Linde ontvang 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 81.2%. Sunay Oosthuizen 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 81.4%. Amanda Dix 'n balkie vir akademie 81.65%. Twanay Kok, Twanay ontvang 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 82.03%. Baie geluk aan hierdie 5 leerders. Ja, julle kan maar regsdraai en gaan. Coach Sunay Cumming ontvang 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 82.09%. Chanel Lategan 'n akademiese gemiddeld van 82.25 en daarvoor ontvang sy 'n balkie. Michelle Ungerer 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 82.62%. Michelle Erasmus 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 82.64%. Baie geluk aan hierdie leerders met besonderse prestasies en ons sien uit na ongelooflike matriekuitslae aan die einde van die jaar. Dan beweeg ons nou na ons top 10 toe. In die 10de plek, Alyssa Hill. Alyssa is nommer 10 op die top 10 en sy ontvang 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 83.15%. Adrian Pretorius, nommer 9 op die top 10 met 'n akademiese gemiddeld van 83.33 en daarvoor ontvang hy 'n balkie. Vanessa Smit, 8ste op die top 10. En daarvoor ontvang Vanessa 'n balkie vir haar akademiese gemiddeld van 83.49%. Simona Herbst, nommer 7 op die top 10 met 'n akademiese gemiddeld van 83.86 en daarvoor ontvang sy 'n balkie. Danel Venter, Danel ontvang meriteklere vir haar akademiese gemiddeld van 84.54% en sy is ook nommer 6 op ons top 10. Baie geluk aan hierdie matrikulante met uitsonderlike prestasies. Dan ons top 5 matriekleerlinge van 2020, 2021, laas jaar se 2020 graad 11. Elkeen van hulle ontvang 'n das om erkenning te gee vir hulle akademiese prestasie. Ilana Klaasen, 5de op die top 10. Ilana ontvang meriteklere vir haar akademiese gemiddeld van 85.62%. Renay Cronje, 4de op die top 10 met 'n akademiese gemiddeld van 86.36%. Bianca Wiet, 3de op die top 10, meriteklere met 'n gemiddeld van 87.07%. Bernice Stander, meriteklere, akademie 87.86%, tweede op die top 10. En dan ons toppresteerder in graad 11, met meriteklere wat sy verwerf vir haar akademiese gemiddeld van 87.99%, Mieke van der Merwe. Pragtig, Mieke. Baie geluk aan hierdie leerders met besonderse prestasie. Baie dankie mevrou Willeke. Dan dames en here, Moeilike tye is dikwels die gereedskap wat God vir ons gee om die lewe met nuwe krag aan te pak. 2020 was 'n ongelooflike moeilike jaar vir ons personeel en leerders, maar die leerders en personeel van Hoërskool Oostenburg het die moeilike jaar met nuwe krag aangepak en nog steeds in buitengewone omstandighede akademies presteer. Ons dra hierdeur ons dank op aan elke leerder en personeel en Oosterlig se ouers wat so hard gewerk het om ons skool se naam hoog te hou. Tydens die nasionale senior eksamen het die leerders van Hoërskool Oosterlig besonder goed presteer. Ons slaagsyfer 97.98%. 81% van ons leerders verwerf universiteitstoelating, wat 'n stygings van 6,8% is teenoor 2019. Ons verwerf 146 onderskeidings, wat 'n 31% stygings is teenoor laas jaar. Baie geluk aan die klas van 2020 en ons gee graag spesiale erkennings aan die toppresteerders van 2020. Renée Viljoen behaal 7 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, wiskunde, lewensoriëntering, besigheidstudie, lewenswetenskap, fisiese wetenskap. Sy behaal 'n gemiddeld van 88,7% en sy is tans op die waglys om medies aan die Universiteit van Pretoria te studeer. Johan van der Merwe behaal 7 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, wiskunde, lewensoriëntering, geografie, lewenswetenskap, fisiese wetenskap. Hy behaal 'n gemiddeld van 88,6%. Johan studeer tans chemiese ingenieurswese aan die Universiteit van Noordwes in Potchefstroom. Carla Pretorius behaal 7 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, wiskunde, lewensoriëntering, rekeningkunde, lewenswetenskap, fisiese wetenskap. Sy behaal 'n gemiddeld van 87% en Carla bestudeer tans tandheelkunde aan die Universiteit van die Wes-Kaap. Stefan Engelbrecht behaal 7 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, wiskunde, lewensoriëntering, rekeningkunde, geografie, fisiese wetenskap. Hy behaal 'n gemiddeld van 86,1% en Stefan studeer tans elektroniese en elektriese ingenieurswese aan die Universiteit van Stellenbosch. Shamonay Venter behaal 6 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, lewensoriëntering, rekeningkunde, lewenswetenskap, fisiese wetenskap met 'n gemiddeld van 84,3% in matriek en sy beoog om medies te gaan studeer en is tans op die waglys vir mediese studies. Zoe Taljaard behaal 5 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, lewensoriëntering, besigheidstudie en lewenswetenskap. Haar gemiddeld 82,6% en Zoe studeer B Verbruikerswetenskappe in voedsel- en kleinhandelbestuur aan die Universiteit van Pretoria. Jessica Skeepers behaal 5 onderskeidings vir Afrikaans huistaal, Engels First Additional Language, lewensoriëntering, geografie en geskiedenis. Haar gemiddeld 82,3%. Sy studeer tans LLB aan die Universiteit van die Noordwes in Potchefstroom. Baie geluk aan al die leerders met die pypprestasies. Aan almal wat ingeskakel het vir ons virtuele akademiese prysuitdeling, baie baie dankie vir die moeite wat u gedoen het. En al ons presteerders en hulle ouers, baie baie geluk met besonderse prestasies. Aan mevrou Correia vir al die reëlings, dit word opreg waardeer. En ons sien uit na 'n ongelooflike jaar wat akademie betref in 2021. Baie dankie.